Kom ons luister saam na die Here se stem uit Hebreërs 1, die hele hoofstuk. Hebreërs 1 vanaf vers 1. In die verlede het God baie kere en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete, maar nou in hierdie laaste dae het hy met ons gepraat deur die Seun. God het hom deur wie hy die wêreld geskep het, ook erfgenaam van alles gemaak. Uit hom straal die heerlikheid van God, en hy is die ewe beeld van die wese van God. Hy hou alle dinge deur sy magswoord in stand. Nadat hy die reiniging van sondes bewerkstellig het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoë hemel. Hy is net so verhewe bo die engele, as wat die naam wat God hom gegee het voortreffeliker is as hulle naam. Immers, aan wie van die engele het hy ooit gesê, jy is my seun, van vandag af is ek jou vader. En ook, ek sal sy vader wees en hy sal my seun wees. En wanneer God die eerstgeborene in die wêreld inbring, sê hy, al die engele van God moet hom aanbid. Van die engele sê hy maak sy engele stormwinde en sy dienaars vuurvlamme. Maar van die seun sê hy, u troon, o God, staan vir ewig vas. Met u koninklike scepter laat u reg geskied. U het die reg lief en u haat die onreg. Daarom het God u onder groot vreugde tot koning gesalf bo u tydgenote. En verder, u Here het in die begin die aarde gevestig en ook die hemel is die werk van u hande. Die dinge sal vergaan, maar u bly bestaan. Soos 'n kledingstuk sal alles verslyt. Soos klere sal u dit oprol. Ja, soos 'n kledingstuk sal dit vervang word. Maar u bly dieselfde en u jare het geen einde nie. Van watter engel het hy ooit gesê, sit aan my regterhand totdat ek jou vyande aan jou onderwerp het? Is hulle dan nie almal geeste in diens van God, wat hy uitstuur om die te dien, wat die saligheid gaan beerf nie? Tot sover ons skriflesing. Ons kernvers is die eerste vers. In die ou vertaling is dit net die eerste vers, in die nuwe vertaling is dit vers 1 en 2. Ek lees dit in die ou vertaling, nadat God baie kere en op baie maniere in die oudheid gespreek het, tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, iets wat nuut is opwindend. As jy in 'n nuwe huis intrek, het jy baie planne van dit wat jy graag wil doen of verander, mooi maak. As jy in 'n nuwe dorp kom, is daar so baie nuwe plekke om te ontdek. Dink ook maar in die opwinding van om by 'n nuwe skool of by 'n nuwe werk te begin. In 'n mens se lewe is daar baie sulke nuwe dinge wat gebeur, of nuwe verhoudings wat begin word. Wanneer 'n vrou en 'n man trou, is daar ook groot opwinding, want is iets nuuts wat gebeur. Maar met alles wat nuut begin, raak 'n mens gewoond. Aan die nuwe huis waarin jy woon, is jy gewoond. Baie van die planne wat jy gehad het, het jy uitgevoer, maar daar's 'n klomp wat maar agterweë gebly het. Die nuwe dorp waarin jy bly, mense het nie tyd om by al die nuwe plekke uit te kom nie. Die nuwe skool en die nuwe werk. Ja, mettertyd het jy agtergekom, hier is ook maar mense wat die lewe vir 'n mens onaangenaam maak. Dit het die nuutheid laat verdof. En nou is mens gewoond aan die skool of aan die werk. Die hartseer van gewoond raak aan iets wat nuut is, gebeur ongelukkig ook met ons verhoudings. Wanneer 'n man en 'n vrou in die huwelik aan mekaar gewoond geraak het, kom jy dit heel eers agter in die gebrek aan kommunikasie. Ja, daar word nog gepraat met mekaar, die nodigste word gesê, maar daar word nie meer stil gesit en geluister nie. En hierdie verstarring in kommunikasie is nie net in ons verhoudings met mekaar nie, maar gebeur ongelukkig ook in ons verhouding met die Here.
wanneer iemand drasties deur die Here omgekeer is en hy ontvang die geloof uit die hand van die Heilige Gees, is daar groot opgewondenheid. Hy kan nie ophou praat oor dit wat die Here in sy lewe gedoen het nie. Hy wil letterlik vir almal vertel wie Jesus Christus is. Wanneer jong mense in die kerk by die punt kom om hulle geloof openlik te bely, is daar ook hierdie opgewondenheid. Hulle het hierdie baie voornemens. Ons wil dit graag vir die Here doen. Maar hoe langer hulle belydende lidmate van die Here Jesus is, dan verdof die verhouding ook maar. Mettertyd word daar nog net die nodigste gesê en gedoen in hulle verhouding met die Here. Ja, hulle is in die erediens, as hulle nie te moeg is na 'n Saterdag aand se gekuier nie. Hulle lees nog Bybel, baie, maar die meeste van die kere is dit onverstaanbaar. Hulle bid gereeld, ja, maar baie maal dan sê hulle, my gebed kom net tot by die plafon. So voel dit vir my. Alles het doodgewoon geword. Die opwinding van die begin is weg. En as jy so 'n mens vra, hoe gaan dit in jou verhouding met die Here? Dan sê baie, dit gaan goed. Diep in sy hart weet hy, dit gaan nie goed nie. Ander is daarvan oortuig, dit gaan regtig goed met hulle verhouding met die Here. En dan is daar 'n klomp wat, ja, hulle gaan nog deur die motions van diens aan die Here, maar dit is al. Broer, suster en kind, as jou verhouding met die Here by hierdie punt uitgekom het, waar alles maar doodgewoon is, wil ek aan die een kant vir jou sê, moenie dink jy is die eerste een met wie dit gebeur nie. Moet ook nie moedeloos word en dink, ag, alles is nou verby nie. Moet ook nie dink dat dit is maar hoe jy nou jou hele lewe sal moet aangaan in jou verhouding met die Here nie. Jou verhouding met die Here kan nie en mag nooit soos 'n bal aan jou voet wees wat jy maar net saam sleep nie. Aan die ander kant wil ek sê, moet ook nie verlief neem dat dit is hoe jou verhouding is nie. Van die Here se kant af is sy verhouding met ons nooit doodgewoon nie. Dit is nie maar iets waaraan hy gewoond gaan raak, net omdat hy gesê het dit is 'n ewige verhouding nie. In die boek Hebreërs is die Here aan die woord en hy praat met 'n gemeenskap van Joodse Christene. Wie die menslike skrywer is wat die Heilige Gees gebruik het om hierdie boek neer te skryf, weet ons nie. Waar hierdie Jode gebly het, weet ons ook nie. Wat ons wel weet, is dat die Heilige Gees hierdie boek gerig het aan Jode wat hulle tweede geslag Christene is. Met tweede geslag Christene bedoel ons, dit is mense wat nie die Here Jesus self gehoor preek het nie, maar hulle die evangelie gehoor by die apostels of by ander predikers. Uit die boek hoor ons, hierdie gemeenskap van Joodse gelowiges, Christene, ken die Joodse geloof baie goed, hulle het daarin groot geword. Maar nou is hulle Christene. En juis omdat hulle Christus as hulle verlosser bely, beleef hulle uit alle oorde teenkanting, veral van hulle volksgenote. Vir sommige het die swaar kry as gevolg van hulle verhouding met die Here Jesus vir hulle al so erg geword, hulle dink daaraan om maar hulle geloof in Christus te laat staan en weer terug te keer na die Joodse geloof toe. Daar is ander van hulle wat vir wie die verhouding met die Here maar doodgewoon geword het. Die Heilige Gees praat later in die boek van slap hande en lam knie en geestelike moegheid. En dan is daar ook 'n klomp so op die kant. Hulle kom by die eredienste en hulle kan die presiese feite rondom Jesus Christus gee, maar daardie verbintenis, daai persoonlike verhouding met die Here, toewyding aan hom, dit het nog nie by hulle gebeur nie.
Nou, hoe bemoedig jy mense wat in sulke omstandighede is? Hoe spoor jy mense aan vir wie die wêreld daar buite baie meer aanloklik lyk as 'n hegte, intieme verhouding met die Here Jesus? Die heel belangrikste is nie om hierdie mense op hulle innerlike krag te wys en met die hoop hulle sal darm eendag wakker word nie. Dit is ook nie om hulle aandag te fokus op hulle omstandighede of die mense wat hulle vervolg nie. Nee, die heel belangrikste is om hulle aandag op Christus te vestig. Geen gelowige kan staande bly te midde van watter aanslag ook al, as Christus nie die hele horison van sy lewe is nie. As Christus nie sy prioriteite van alles bepaal nie. As hy nie sy lewe oorheers nie. Daarom kan men sê, die tema van die boek Hebreërs is die absolute verhewenheid van Jesus Christus bo alles en almal. En die Heilige Gees wys ons in hierdie boek hoe oorweldigend groot en belangrik Jesus Christus is. In die eerste deel, hoofstuk 1 tot 4, hoor ons, hy is baie belangriker as die profete, as die engele, as Moses, as Joshua. Jesus Christus is so groot en so belangrik, hy behoort elke Christen se lewe te domineer. Kom ons luister. Hoe groot is hy? Groter as die profete. Die boek Hebreërs word nie begin soos die ander briewe in die Nuwe Testament met 'n groetwoord vooraf en dan begin die res van die brief nie. Sommige met die eerste woorde word ons voor die aangesig van die lewende God gebring. Daar word nie geredeneer of God bestaan nie. Niemand wonder of God werklik is nie. Die Heilige Gees laat dit baie duidelik vir ons word. God is. God bestaan, hy is werklik. Die mense van die 21ste eeu wil blykbaar nie so leer nie. Kinders moet met eie ondervinding die werklikheid ontdek, dan gaan hulle dit beter begryp. Groot mense moet hulle nie voorsê of aansê nie. Die agnostikus, die mens wat sê maar, wel ek kan nie die Here sien nie, so ek weet nie of hy bestaan nie. Of die ateïs wat sê ek glo glad nie in die bestaan van God nie. Die Bybel gee nie geleentheid vir selfontdekking nie. Die Heilige Gees maak dit onbesinnig duidelik, God bestaan. En wat 'n mens ook al oor God dink, gaan niks aan sy bestaan verander nie. God is die primêre werklikheid, hy is die belangrikste werklikheid. En wie nie rekening met hom wil hou nie of hom wil ignoreer, doen dit tot sy eie ondergang. Ongeloof is dus nie 'n kwessie van hoe slim of hoe dom jy is nie. Ongeloof is 'n sonde en die skuld daarvoor lê voor die deur van die ongelowige mens. God bestaan, want ons hoor, God het baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek tot die vaders deur die profete. In die eerste deel van hierdie vers hoor ons, hoe het die Ou Testament tot stand gekom? God het gepraat. En kom ons luister nou die hele vers. Nadat God baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. Ons hoor al God se woorde wat hy baie keer en op baie maniere, die hele Ou Testament is voorbereiding vir Christus. Die finale en die volledige openbaring van God. Die hoofgedagte in hierdie eerste deel van die vers is God praat. Ons sou God nooit kon leer ken as God nie met ons gepraat het nie. Daar is nie 'n manier dat ons God self sou kon ontdek nie. John MacArthur het 'n baie mooi beeld. Hy sê ons mense bly in 'n boks en die boks bestaan uit tyd en ruimte. En dit is wat ons ken. Dis ons werklikheid. En iemand sal sê, maar die mens weet ook van die bonatuurlike, die geestelike, dis waar. Ons weet van die bonatuurlike, die ewige, die onsigbare, omdat God aan ons geopenbaar het van die onbepaalde tyd.
Maar tog kan 'n mens al die werke van God van begin tot einde nie begryp nie. Ons weet, buitekant die boks waarin ons bly, is daar 'n groot werklikheid. 'n Ewige werklikheid. En nou dink mense dat hulle met hulle vinger die boks kan stukken krap en 'n gaatjie maak om daardeur te kyk. Groot genoeg om daardeur te sien en dan vir God te ontdek. En dit is in werklikheid wat in alle ander godsdienste gebeur. Die Hindu, die Boeddhist, die Moslim, die Jehovah getuie, watter godsdienst of watter kulte jy ook al aan kan dink, is godsdienste waarin mense die Here wil ontdek. Deur die klein gaatjie wat hulle maak, sien hulle iets raak en dan wil hulle dit voorhou, dit is God. Geliefdes, ons leer God nie ken deur uit ons wêreld te ontsnap na hom toe nie. Ons leer God alleenlik ken omdat hy met ons praat. So min as wat 'n muur wat jy in jou hand kan hou, jou verstaan. Net so min kan ons God, wat die hele skepping in sy een hand vashou, verstaan. En ons kan ons nie klein genoeg maak sodat ons met hierdie muur kan praat sodat hy ons verstaan nie. Maar ons God het homself verneder om in mensetaal en mensebeelde met ons te praat, sodat ons hom kan hoor. Elke ander godsdienst wil uit die boks uitklim na die Here toe om hom te ontdek. Die Christelike godsdienst is die enigste godsdienst waarin die almagtige God in die leefwêreld van mense inkom. Dit is die enigste godsdienst waarin die enige ewige ware God homself verneder deurdat sy seun mens word om mense te verlos. God kom in ons wêreld in om vir onsself van hom te vertel en vir ons te wys wat hy doen. Die Heilige Gees sê, God het baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek. Baie keer, oor 'n periode van 1500 jaar het God gepraat. Op baie maniere. Hy het met Abraham direk gepraat. Hy het soms in drome of visioene of simbole of gelykenisse gepraat. In die Ou Testament kry ons boeke wat geskiedenis vertel. Boeke poësie, wysheidsboeke, profesieë. Die Heilige Gees het elke mens wat hy gebruik het om die Bybel neer te skryf, in die talente wat hy het, gebruik. Ja, dit is inderdaad mense wat neergeskryf het, maar nie een keer is dit mense se gedagtes oor God nie. Die ganse Ou Testament is God se woord, wat deur die Heilige Gees in hulle ingegee is om neer te skryf. Daarom sê Petrus vir ons, geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige mense van God gespreek. En wanneer 'n mens die openbaring van God in die Ou Testament aandagtig deurlees, die baie woorde wat hy op baie maniere en oor 'n lang tyd vir ons vaders gesê het deur die profete, dan sien ons maar, dit is voorbereiding vir Christus. Daar word begin met die belofte van die saad van die vrou wat die slang se kop sal vermorsel. Ons hoor van die seun wat vir alle volke en nasies bedoel is uit die nageslag van Abraham. Ons hoor van die verlossing uit Egipte onder die beskerming van die paaslam se bloed. Ons hoor in die psalms van die verlosser wat deur God verlaat sal word. Sy bene wat nie gebreek sal word nie, sy klere wat verdeel sal word. By die profete hoor ons van die knegt van die Here wat uiteindelik deur God verbrei sal word om mense te verlos. Daar word selfs vertel van die voorganger wat die pad vir die Here reguit gaan maak. Dwars deur die Ou Testament, die wet, die profete, die geskrifte, word ons voorberei vir die koms van Jesus Christus. Nadat God op baie maniere en baie kere hierdie woorde in die oudheid gespreek het, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. En die eerste wat 'n mens tref in hierdie woorde is die laaste dae.
Wanneer ons die woorde laaste dae hoor, dan dink ons ongetwyfeld aan die dae voor die wederkoms van Jesus Christus. Vir die Jode aan wie die Heilige Gees hierdie boek geskryf het, sou die woorde laaste dae net so betekenisvol wees. Telkens in die Ou Testament, wanneer die Here beloof van die seën van die toekoms of van die laaste dae, dan het die Jode dit messiaans verstaan. Bedoelende, hulle het dadelik aan die Messias gedink wat op pad is. En dit is heeltemal reg. Die beloftes van seën in die toekoms is beloftes wat inderdaad in Jesus Christus tot vervulling kom. En nou sê die Heilige Gees, hierdie beloftes oor die seën van die laaste dae het aangebreek. Die Messias wat oor en oor beloof is, het gekom. Hy is Jesus Christus, die Seun van die lewende God. In die ou tyd het God op baie keer en op baie maniere deur die profete gespreek tot die vaders. Maar nou in die laaste dae het hy met ons gepraat. Nou is dit nie net meer beloftes wat gehoor word nie. Nou het God met ons vandag gepraat. En ons? Ja, ons verwys natuurlik eers na die mense vir wie hierdie boek geskryf is, maar ons is ook ek en jy. Want elke keer as ons die Bybel oopmaak, is dit die lewende God wat persoonlik met my en met jou praat. Maar let nou net op. In die ou tyd het God met woorde gepraat. Maar in die laaste dae het hy met ons deur sy Seun gepraat. Die Seun van God is die woord van God. So hoor ons Johannes hom bekendstel in Johannes 1. En net bietjie verder in daardie hoofstuk dan hoor ons Jesus Christus het sy Vader aan ons kom openbaar, kom preek. En as Jesus met die Samaritaanse vrou by die fontein in Sigar praat, dan sê sy aan die einde van die gesprek, ek weet dat die Messias kom, hy wat Christus genoem word, en wanneer hy kom, sal hy ons alles verkondig. Hierdie vrou het met die verwagting geleef dat wanneer die Messias kom, hy die volle en die finale openbaring van God sal bring. En wat is Jesus se antwoord op haar woorde? Dit is ek wat met jou praat. En as Filippus in die nag voor Jesus se kruisiging vir hom vra om die Vader te wys, dan sê Jesus, ek is al so lank by julle. Ken jy my nog nie? Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. Die persoon van die Seun van God en sy werk en woorde is die volle en die finale openbaring van God se geregtigheid en genade. Jesus Christus, die Seun van God, is die laaste en die volle openbaring. En die ganse Nuwe Testament is vol van hom. In die eerste 4 boeke word hy aan ons bekendgestel en openbaar hy sy Vader aan ons. In die boeke wat daarna volg van Handelinge af, dan word hierdie openbaring toegepas op die kerk van die Here. En in die laaste boek word ons vertel waarheen Christus met alles op pad is. Na die volmaakte verheerliking van God. Om dan daaraan te dink dat by hierdie 66 boeke nog iets geopenbaar moet word is dom. Nog erger, dit is godslasterlik. Ek ry nou die dag daar in Pretoria, sien 'n groot bordraad waarop staan wat die moslems daarop gesit het. Die Koran, die laaste openbaring of die laaste testament van God. Dit is nie waar nie. Hier is dit. Jesus Christus. En so ook. Nie mense wat na ons toe kom en sê maar ek het hierdie openbaring van die Here ontvang of ek het daardie openbaring, dit is nie waar nie. Die Here gaan niks nuuts openbaar dit wat hy klaar vir ons gesê het nie. Want Jesus Christus is die volle en die finale openbaring van God. Ja, hy kan vir ons beter insig, beter begrip gee van wat hy hier vir ons sê. Maar nie iets nuuts nie.
In die ou tyd het God deur die profete gespreek. En die profete het die woord van die Here stuk ontvang. In die laaste dae het die woord self gekom. Jesus Christus wat sy Vader aan ons openbaar in sy volle omvang. Daarom is Jesus Christus ver verhewe bo die profete. Aan Noag is net geopenbaar in watter deel van die mensdom sal die Messias gebore word. Aan Abraham is gebore is geopenbaar uit watter volk. Jakob het gehoor uit watter stam die Messias gaan kom. Dawid en Jesaja het gehoor uit watter gesin, watter familie. Micha het gehoor in watter dorp die Messias gebore gaan word. Aan Daniël is geopenbaar in watter tyd. Maleagi het gehoor van die voorganger van die Messias. Jona het in sy werk en in sy lewe, deur hom het die Here die dood en die opstanding van Jesus Christus verkondig. Oor 'n tydperk van 1500 jaar het God fragmente geopenbaar. Maar in Jesus Christus kom die volle en die finale openbaring van God. Geliefdes, ek weet nie waar jy en jou verhouding met die Here Jesus is nie. Maar my bede is dat die Heilige Gees vir jou en ons almal so sal oorweldig met Jesus Christus, dat ons lewe so vol van hom sal word, soos wat die Bybel vol van hom is. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader wat in die hemel is, dankie dat ons deur u Gees die versekering mag hê dat u Seun Jesus Christus werklik u Seun is. Dat hy inderdaad God is. Dat u hom verhef het tot in die hemel aan die regterhand om al sy vyande aan hom te onderwerp. Dankie dat ons mag hoor dat deur hom alles ontstaan het en in hom word alles in stand gehou. Nee, die wêreld nie, maar in besonder sy kerk. Die mense vir wie hy die duurprys aan die kruis betaal het. Dankie dat ons in Jesus Christus vasgehou word. Ons bid u Here, wil u ons volmaak met u Seun. Deurdat u Gees voluit in ons werk, sodat ons ganse lewe, ons optrede, ons woorde, alles tot eer van sy naam sal wees. Ons vra dit nie omdat ons dit verdien nie, maar as dit u wil is. Amen.